Die Vryheidsfront Plus sê hulle slaggereed vir die komende verkiesing op 29 Mei van jaar, maar daar is baie onsekerheid by kiesers oor die kiesstelsel, onlangse veranderinge aan die kieswet en ander tegniese aspekte. Ons gesels nou met Wouter Wessels, hy is die Vryheidsfront Plus se hoof van verkiesings, om antwoorde oor van hierdie kwelvrae te kry. Wouter, goeiemiddag. Goeiemiddag. In die verlede kon kiesers by enige stempunt gaan stem het, ongeag waar hulle geregistreer is. Dit is nou nie meer so nie. Hoe nou? Wel, met die wysigings aan die kieswet moet die kiezer nou stem by die stempunt waar hy geregistreer is. Maar daar is wel 'n geleentheid om aansoek te doen vir 'n spesiale stem en dan kan jy wel by 'n ander stempunt gaan stem. Maar as jy byvoorbeeld dan nou by 'n ander stempunt gaan stem as waar jy geregistreer is, en dis buite die provinsie waar jy woon, gaan jy nie provinsiaal kan stem nie, jy gaan slegs nasionaal kan stem. So uit die aard van die saak moet kiezer steeds probeer om te gaan stem by die stempunt waar hy wel geregistreer is, sodat hy op al die stempunte, op al die stembriewe kan stem, provinsiaal en nasionaal. As ons kyk na spesiale stemme, wat behels die aansoekproses vir spesiale stemme, Wouter? Daar was verskillende spesiale stem, ek het nou verwys na 'n spesiale stem waar jy nou by 'n ander stempunt gaan stem en dit noem ons 'n artikel 24A aansoek. Nou daai aansoeke is reeds oop en persone kan reeds aansoek doen, dit sluit die 17e Mei en dan doen jy nou aansoek om by 'n stempunt waar jy gaan wees op stemdag op die 29ste Mei dan wel te kan gaan stem. Dan is daar natuurlik as jy nie 'n stempunt kan besoek nie, weens ouderdom, weens siekte, ensovoorts, dan kan jy aansoek doen vir 'n tuisstem. Daai stemme maak oop die 15de April en sluit die 3de Mei en dan kom besoek die OVK jou tuis en dan hoef jy nou nie in 'n ry te gaan staan of na die stempunt toe te gaan nie. Of iemand wat nie lank kan staan nie, maar wat wel uit die huis uit kan gaan en 'n stempunt kan besoek, kan aansoek doen vir 'n spesiale stem waar hy wel die stempunt dan besoek, maar dis die 2 dae voor stemdag, die maandag en die dinsdag, en dan sal hy nie rye nie, en daar is dieselfde aansoeke, dis die 15de April wat het open tot die 3de Mei, en dan sal natuurlik stemme wat jy voor kan aansoek doen as jy in die buiteland gaan wees, en dit is 'n VEC-10 vorm wat hulle het noem, jy doen op die OVK se webblad aansoek daarvoor, en dit sluit die 22ste April, as jy in die buiteland gaan wees, jy is 'n geregistreerde kiezer, maar jy gaan in die buiteland wees, dan kan jy wel daar gaan stem. En hoe kan die Vryheidsfront Plus kiesers in hierdie verband bystaan? Aan ons WhatsApp-lyn kan kiesers gebruik en hulle kan 'n WhatsApp soontoe stuur na 061-700-700, stuur net die woord haai en dan kan hulle daar die instruksies volg en daar is ook 'n vorm dan op ons webblad wat hulle ook kan voltooi om dan gekontak te word deur een van ons kantore en dan bygestaan te word om een van hierdie spesiale stem aansoeke dan te kan voltooi en so dan jou stem wel te kan uitbring as jy een van hierdie spesiale stemme dan wel nodig het. Daar word nou baie ook gepraat oor die 3 stembriewe, Wouter. Hoe werk hierdie 3 stembriewe? Hoekom nie net 2 soos in die verlede nie? Al in die verlede het jy nou gestem vir die nasionale lys, met ander woorde vir die 200 parlementslede wat nasionaal verkies word en dan het jy ook gestem vir die provinsiale wetgewer op 'n tweede stembrief en dan was die ander 200 setels wat streeksetels is wat uit provinsies uitkom na die nasionale vergadering toe was uit die provinsies uit maar dit was die eerste stembrief wat ook gebruik is vir daai stemme. Omdat ons nou onafhanklike kandidate in hierdie verkiesing gaan hê en net so terloops daar net 6 onafhanklike kandidate in die hele land wat deelneem en daar is met ander woorde nou 'n tweede stembrief. So jou eerste stembrief is vir die 200 setels nasionaal. Dan is die tweede stembrief vir die ander 200 setels. Dis ook vir die nasionale vergadering vir die parlement, maar dit word verkies uit elke provinsie. Elke provinsie het 'n kwota. So elke provinsie het 'n sekere aantal van daai 200 wat opgemaak word uit die provinsiale stemme uit en jy stem op jou tweede stembrief daarvoor en jou derde stembrief, jou provinsiale stembrief is vir jou provinsiale wetgewer waar jy met ander woorde jou LPW's verkies op. So dis die 3 stembriewe en 'n kiezer moet mooi kyk om op al 3 stembriewe sy stem uit te bring en om natuurlik verkieslik nie sy stem te verdeel
deur om verskillende partye op daai drie stembriewe te stem nie. Dis beter om natuurlik vir een party waarmee jy die meeste saamstem op al drie stembriewe te stem. Ja, net so vinnig laastens, Wouter, is dit moontlik dat kiesers hulle stemme kan mors? Ons het nog steeds 'n proporsionele kiesstelsel. En in 'n proporsionele kiesstelsel gaan geen stem verloor nie. Behalwe as jy natuurlik vir 'n onafhanklike kandidaat stem, en dit is met alle respek gesê, 'n onafhanklike kandidaat kan net op daai een stembrief verkies word, en as jy vir hom stem, het hy 'n baie klein kans om verkies te word. Hy moet verskriklik baie stemme kry, en enige meer stemme as die quota wat hy kry, gaan eintlik verlore. Waar 'n politieke party het natuurlik 'n hele lys van verteenwoordigers, en geen stem gaan verlore nie, al daai stemme word bymekaar getel en persentasies bepaal hoeveel setels 'n politieke party kry, en 'n politieke party hou sy lede dan verantwoordelik. So uit die op die ouene van die dag kan 'n kiezer nie sy stem mors nie, maar gaan stem, want elke stem tel en elke stem maak 'n verskil sodat ons die toekoms kan herbou. Dit was Wouter Wessels, Vryheidsfront Plus parlementslid en hulle verkiesingshoof wat met ons gesels het oor die komende verkiesing en hoe om aansoek te doen vir 'n spesiale stem. Wouter, 'n heerlike naweek vir jou verder. Wouter is reeds daar van die lyn af. Die Vryheidsfront Plus sê stem op 29 Mei en help om te herstel en te bou. Hierdie promosiegesprek is betaal deur die Vryheidsfront Plus.